Goeiemôre, dit is donderdag die 24ste Oktober. Joh, die jaar hardloop verskriklik uit. Wat 'n voorreg vir my om met jou te kan praat. Dankie dat jy luister en dankie dat jy ook share en aanstuur WhatsApp vir jou vriende. Dit kos niks, ek vra vir niemand niks nie en ek is baie dankbaar vir julle wat luister. Al wat ek doen is ek saai die woord en 'n bietjie wysheid en ek hoop jy vat dit ter harte en stuur dit aan en leer daaruit. Ja, leer. Jesus het gesê, gaan dan heen, maak disippels en leer hulle. Ons werk is nie net om disippels te maak nie, jy is 'n disippel en ek is 'n disippel, maar ons moet mekaar leer, né? Aangaande die woord, wat ons weet eintlik so min. Ons ken al maar so 1%. Ek weet nie of ek 1% van die Bybel ken nie. Want die dieptes en die verborgde dinge daarin is so pragtig. Nou ja, wat ek vandag op my hart het, is hierdie naweek het ons 'n paanseenkamp. En julle het al gehoor wat is my hart daaroor. Hoe wonderlik het is dat 'n pa en seun versoen en hoe 'n seun na die tyd kom getuig hoe kosbaar is dit dat hy met sy pa versoen het en dat sy pa met hom tyd gemaak het en alles verander daarna, glo my, want die pa sien die seun anders, hy hoor, hierdie seun het ook 'n opinie, hierdie seun het 'n hart, ons as pa's, ons ou toppies, ons moes stilgebly het, ons was gesien en nie gehoor nie. En kinders moet gehoor word deesdae. Hulle moet hoor wat in hulle hart aangaan. En as ons foute maak, moet ons sê ons is jammer. Maar ek wil nie daaroor praat nie. Ek wil 'n bietjie vandag praat en ek wil eintlik so 'n bietjie praat namens ons pa's vir die kinders. Jy weet, wonderlik, julle is die beste, wonderlikste iets wat die Here ooit vir ons kan gee, is kinders. Wat 'n voorreg om kinders te kan hê, né? Dit is fantasties. Ek dink ons is so geseënd as ons almal kan sê ons het kinders. Maar as een ding wat ek vandag vir die kinders wil sê, wat wil 'n ouer hê van 'n kind? Dis 'n goeie een. 'n Pa sal enigiets doen, 'n ma sal enigiets doen, want hulle wil net hê hulle kinders moet gelukkig wees. Hulle kinders moet geseënd wees, hulle kinders moet gesond wees, hulle kinders moet gelukkig getroud wees. Dis ons grootste behoefte. Wat wil ouers hê van kinders? Nou, ons moet dit in die Bybel kry. Onthou julle, daar's 10 gebooie en die 5de gebod is baie belangrik. Dis die enigste gebod wat God gegee het wat 'n belofte het. Want jy die ander, jy mag nie dit nie, mag nie dit nie, mag nie dit nie, mag nie dit nie. Dan kom hy by nommer 5. En ek wil vandag met kinders praat. Weet julle, dit is vir my so hartseer om te sien dat kinders nie respek het vir hulle ouers nie. Ja, maar my pa is dit en hy het dit verkeerd gedoen en hy was 'n syplap of 'n alkoholist of my ma het dit gedoen. Maak nie saak wat jou ouers gedoen het nie. Hier kom 'n beginsel. Weet julle wat 'n beginsel is? Dat God is 'n God van orde en God is 'n God van beginsel. Weet jy wat beteken dit? Dit beteken, God gaan nooit verander nie. Die 5de gebod sê hy, eer jou vader en jou moeder. Eer jou vader. Wat beteken eer? Dit beteken respekteer. Wat beteken respekteer? Jy praat mooi met hulle. Jy praat oordentlik met hulle. Ondanks die feit wat hulle in hulle lewe verkeerd gedoen het. Jy gaan jou ouers eer. Jy gaan jou ouers respekteer. Weet jy hoekom? Want die Here het 'n belofte aan hulle wat dit doen. Wie wat staai belofte? Sodat jy 'n lang lewe kan hê. Later in die Bybel sê, sodat jy geseënd kan wees. Sodat dit met jou goed kan gaan, sê die woord. Wow. Hier is baie belangrik. Hoekom sou God dit sê? Want jy sien, as jy nie respek vir jou ouers het, jy het jy nie respek vir die Here nie. Ja, ek weet, jou ouers het dinge verkeerd gedoen. Jy moet hulle vergewe. Maar is belangrik dat jy vir hulle respek met jy. Weet jy hoekom? Want hulle het jou in hierdie wêreld ingebring. Jy is die rede dat God hulle gekies het, dat jy in hierdie wêreld is. Daarom moet jy, ten spyte van al hulle gebrokenhede, ten spyte van al hulle foute, dat jy hulle moet eer. Jy is reg. Trek daai woorde terug, daai goed wat jy gesê het. Want wie hoekom? Die Here hou nie daarvan nie. Ons moet ons ouers eer. Praat mooi met hulle. Nou, net so pad na 'n pa se hart toe. Ek het dit al baie keer gesê, as my dogter met my mooi praat, as sy vir my vertel hoe lief sy vir my is, as sy na my toe kom en sy gee my 'n drukkie, hy, dit is so maklik dat ek my beursie soek. Dit is so maklik dat 'n 10 rand te min is en 'n 50 rand ook te min en 'n 100 rand ook te min, want ek wil hom bless. Hoekom? Dit is die hart van 'n vader. Ons hemelse vader is ook so. Daarom is dit belangrik, ons moet ook ons hemelse vader respekteer. Ons moet nie net praat van die man daarbo of wie ook al wat ek kan nie. Hy is ons hemelse vader. Hy sorg elke dag vir ons. So dit geld eintlik vir my ook. Eer my vader daarbo, so dat ek 'n lang lewe kan hê, so dat ek geseënd is. Ek voel net ek wil dit vir jou sê
Vanmorgen, ek het nie 'n Bybelversie wat ek het nie, maar jy weet waar het staan. Staan in die 10 gebooie. Eer jou vader en jou moeder, sodat jy 'n lang lewe kan hê, sodat jy geseend kan wees, sodat dit met jou goed kan gaan. Vanmorgen het ek dit op my hart en ek wil dit vir al die kinders sê. Bel 'n bietjie vandag jou pa of jou ma. Sê net, hallo pa, hallo ma, ek wil jou graag vandag eer, ek wil jou seën. Baie dankie vir wat jy in my lewe vir my gedoen het. Miskien is dit dalk die laaste keer. Lang story kort, ek het die voorreg gehad. Ek het nooit geweet my pa sou sterf nie. Die dag toe my pa sou sterf, hy was hier by my broer in Pretoria. Toe vra hy my, ek moet om huis te vat, hy en my ma, toe ry ons van Pretoria af Ermelo toe. Nooit het ek geweet, dis die laaste keer dat ek hom sou sien nie. Weet julle wat het gebeur? In daai trippie, 2 ure, het ek my vader geëer. Ek het hom vertel, papa, ek wil net vir jou vertel hoe kosbaar is jy vir my. Ek wil net hê namens al ons boeties en sissies, namens ons maai agter, ek wil hê namens al die mense in jou lewe wat jy raak geloop het, wat ek vandag die voorreg het om jou te eer. Ek het my vader geëer. Ons het huis toe gegaan, ek het hom afgelaai, ek het teruggegaan Kreeusdorp toe. Daai aand is my vader oorlede. Hy is huis toe. Wie, hoe wonderlik was dit vir my om te weet? Ek het dit gesê, toe hy dit kon hoor. Dit help nie, jy sê dit op sy begrafnis nie. Hy sal dit nie hoor nie. Wat 'n voorreg het ek nie. Ek het my vader geëer, en ook my moeder. En ek weet die Here se belofte is oor my lewe, dat ek geseën sal word. Ek is geseën. Baie dankie, dat ek geseën is, om met hierdie boodskap vir jou te bring. As jy 'n oproep het om te maak, doen dit vandag. You'll never regret it. Jy sal nooit spyt wees nie. Al het hy jou nie 'n drukkie gegee nie, gaan gee sommer vir hom 'n drukkie, want hulle ken nie drukkies nie, want hulle pappas en mammas het hulle nie drukkies gegee nie. Kan ek vir jou bid? Here, baie dankie vir ons pappas en ons mammas. Dankie Here, dat ons hulle kan eer vandag. Dankie al, is ons in die nie, ek eer nog steeds my ouers vandag. Ek loof en prys hulle Here, want hulle was vir my goed, hulle het my groot gemaak, hulle het vir my gesorg. Ek wil u sê dankie vir iemand wat vandag 'n pappa of 'n mamma gaan bel, en sê, ek eer julle, ek seën julle, in Jesus se naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike, geseënde donderdag hê. Weet dat Jesus jou baie lief het, en onthou dat jou beste verseker voorlê.